Welkom terug en vandag is ons by les 41 en dit sê: God gaan met my waar ek ook al gaan. Dit is moontlik om te glo dat ons van God geskei is, maar dit is nie moontlik om werklik van God geskei te wees nie. Dit is die onderliggende uitgangspunt van A Course in Miracles. Die geloof dat ons afgeskei is van God bring depressie, angs, frustrasie, hartseer, haat en vrees. Maar die belofte is dat, omdat ons in werklikheid nie afgeskei is nie, die volmaakte genade, ondeelbaarheid, liefde en geluk van ons eenheid met ons Skepper en skepping altyd ons eie bly. Les 41 herhaal hierdie uitgangspunt en nooi ons dan uit om kontak met God te maak. Dit is die eerste van baie lesse wat dit sal doen. En dit is 'n betekenisvolle stap, 'n fascinerende aspek van die geestelike pad wat ons gekies het. As dit inderdaad die pad is wat ons gekies het. Dit hoef nie te wees nie, want mense kan kies om 'n Course in Miracles te volg of nie. Daar is baie maniere, maar dit is een van hulle. As dit wel die pad is, dan is dit 'n diepgaande geleentheid om die beperkte self agter te laat. Die afgeskeide self wat glo hy is afgeskei, en om kontak te maak met wat ons werklik is. En in daardie herinnering ook ons Skepper te onthou en te ken. Want in waarheid weet ons wat ons is, en in waarheid is ons nooit van ons Skepper geskei nie. Een manier om hierdie les te benader, is om bewus te wees van God gaan saam met my, waar ek ook al gaan. Dit beteken nie God loop letterlik met ons saam soos ons deur die wêreld beweeg nie, werk toe ry, by die winkel stop of alledaagse dinge doen nie. Die les vra dat ons vandag dieper as gedagtes moet beweeg, want God gaan saam met ons verby gedagtes, omdat God self verby gedagtes is. Die uitnodiging hier is om ons stywe greep op die ego se storie en struktuur te begin verslap en vorentoe te beweeg na vlakke van groter abstraksie. Of jy dit wil sien as hoër op, dieper in, verder terug, maak nie saak nie. God gaan saam met ons, want God is saam met ons. Vandag stap ons weg van die wêreld. Ons draai weg van die ego en ons oorweeg 'n nuwe soort genesing. God is saam met ons in daardie proses. En ons kan dit op 'n diep en innige manier ervaar aan die einde van hierdie les. Ons vergeet nie dat selfs die kleinste kykie, selfs die floutste proe, ons weer herinner aan wie ons werklik is en die vrede en vreugde herstel wat altyd saam daarmee gaan. En ons kan dit nooit verloor nie. Ons het dit nooit verloor nie. Ek wil graag hierdie les afsluit met 'n kort gebed. En ons sluit ons oë. Liewe Hemelse Vader, ek rus vandag in die wete dat U saam met my gaan, waar ek ook al gaan. Geen afstand, geen plek, geen gedagte kan my van U skei nie. Laat ek U naby voel in elke asem, U vrede in elke oomblik en U liefde in elke ontmoeting. Wanneer my denke dwaal, bring my sagkens terug na die herinnering dat U in my woon en ek in U, vir ewig heen. Dankie dat ek kan vertrou dat ek nooit alleen gaan nie, want U gaan saam met my, nou en vir altyd. Amen. Dankie dat jy hier is. Onthou om hierdie les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.